Herbert facing us, Raylene, right towards us as he always does. It's just the way he is. Everybody has their personal pre-race preparation. He obviously doesn't want to confront the issue of running the 400 hurdles. He's taken the lead, one to get over, coming back at him, Herbert and Carter and Taylor on the inside flying, Somali in front, Taylor going to him, Taylor and Somali, Taylor I think on the inside from Somali and Herbert third, and it's a quick one, really fast from lane one, 47 and a half. That is unbelievable, that is fantastic. He obviously didn't set himself up through the rounds properly, suffered by drawing lane one, but he still come through and won, and there's Somali. Herbert is, Taylor rather, is praying. 47 and a half, the official time from lane number one. He's won by 3/100ths of a second from Somali, who smashed the record, his national record, and Herbert's broken the South African record running 47.81. Llewellyn, baie dankie dat jy vanoggend tyd gemaak het om my te gesels. Dit is my groot voorreg om 'n bietjie met jou te chat. Een van ons legendes in Suid-Afrika, so dis nou reg lekker om 'n bietjie met jou te gesels. Ek waardeer jou tyd. Jy word gesien as ons een van ons land se grootste en mees suksesvolste hekkiesatlete van alle tye. En voordat ons by jou loopbaan kom en ek 'n bietjie vra daaroor wil vra, wil ek net graag by jou gesels en 'n bietjie met jou hoor, waarmee is jy van deesdae besig? Waarmee hou jy jouself besig op die oomblik? Jong Rudy, na die atletiek het ek maar besluit jy moet maar werk begin soek. Jy kan nie meer net altyd rondtravel in die wêreld en gaan hardloop en daai dinge. Jy raak ook oud en beserings kom en daai dinge. Ek werk by Altsurance, die beste versekeringsmaatskappy in die wêreld. Regtig 'n goeie familie, mense wat werk met wat 'n familie is wat na mekaar kyk en gees het en alles. Ek is 'n kommersiële agent vir Altsurance, so ek gaan uitsien besighede. Ek doen ook persoonlike versekerings. So enigiemand wat kyk op na die show vandag of na die interview kan my kontak vir versekerings. Kyk wat ons vir jou kan offer en agter. Ek werk vir die beste versekeringsmaatskappy in Suid-Afrika of basically die hele wêreld. Nice man. Jy's dan as jy teruggaan na jou loopbaan toe, nee, nou is nou 'n klompe jare terug, maar jy het soveel great hoogtepunte gehad. Ek dink onder meer aan jou World Champs in 1997 toe jy silwer medalje gewen het in daai final met die 400 hekkies en 2000 Olimpiese spele brons medalje gewen. Jy weet maar almal sien altyd die glory, dis altyd die mooi goed en die lekker goed, maar niemand sien die harde werk agter die skerms nie en die sweet op die baan nie. Ek wil net so 'n bietjie oor jou hoor. Vertel ons 'n bietjie meer, hoe hard het jy daardag geoefen om daardie sukses te behaal? Ek meen daar was seker effort ingesit in daai tye. Nee, verseker Rudy, ek meen jy self wat as atleet was of weet of jy nog steeds deelneem nie. Weet waaroor dit gaan. Dis elke dag oefening, deursettingsvermoë, dissipline, reg eet, reg oefen. En wanneer ander mense Desember met vakansie gaan, is jy op die baan. Partykeer is jy stoksel alleen op die baan. Jy sien wat daar sweet in die hitte oefen jy. Elke dag Maandag tot Vrydag oefen jy. Saterdag wanneer almal nog lê en slaap 9:00, wat Vrydag aand miskien gekuier het en Saterdag gaan nog lê en slaap, is jy al 9:00 op die baan en jy oefen in die hitte en daai dinge. En wintermaande as jy nog in Suid-Afrika is, as jy nog nie in Europa was nie, is jy ook op die baan in die oggende in die koue. Ek meen dit is regtig baie keer voel jy is 'n regtig gat vir. Ek kan nie hierdie koue hanteer nie of hierdie hitte, jy kry warm en baie ander mense lekker kuier en agter moet jy nou net daai dissipline hê en deurgaan en 'n doel vir jouself hê. Op die einde van die dag het dit vir my alles oor 'n doel gegaan. Ja. Wat ek wil bereik in die lewe, wat ek wil achieve en na die tyd kan sê ek het dit en dit en dit en dit gedoen. So dit is alles maar deursettingsvermoë, selfdissipline en 'n doel vir jouself stel en te sê ek wil daai doel bereik, ek gaan dit doen en niks gaan my keer nie. Ja, dis awesome. Ek weet nie, soveel mense onthou jou en jou hoogtepunte wat hulle as mense wat jou na jou gekyk het onthou het, maar weet wat was vir jou 'n hoogtepunt spesifiek persoonlik in jou loopbaan gewees? Dis regtig weet jy, daar's baie hoogtepunte wat ek gehad het in my atletiek loopbaan. Ek net om te kon deelneem. Ek meen dis 'n godgegewe talent wat ek gekry het en net om te kan deelneem en ek het elke reis wat ek gehardloop het was vir my 'n hoogtepunt en was vir my lekker om dit te kon klaarmaak en te kan sê na die tyd, Here, baie dankie dat u my gehelp het om hierdie reis klaar te maak sonder enige beserings of wat ek al so. Maar hoogtepunte was definitief my Olimpiese medalje en my wêreldkampioenskap medalje. Elke medalje wat ek gehad het, gekry het, gewen het, is my hoogtepunt en dan elke keer die SA rekord wat ek gebreek het, was my hoogtepunt. Op daai stadium kon niemand onder 48 sekondes hardloop nie. Ek was die enigste Suid-Afrikaner wat 47 kon hardloop en na die tyd nadat ek opgehou het, het Elie 46 gehardloop.
So ja, my hoogtepunte was maar my medaljes en dan die SA rekord, maar my persoonlike hoogtepunt was die dag toe my seun gebore is, Keanu gebore is en jy het homself afgerig en daai dinge. Ja. So jy weet daar is talent in Keanu en so dis my persoonlike in my persoonlike lewe my hoogtepunt gewees. Dis awesome en ja, en Keanu is so spesiaal ou en as hy oefen en hy hardloop dan sien ek jou in hom. Mense sê hy gaan kyk, mense moet Abraham sien hoe hy daai gene van jou gekry het. So dis super cool. Weet maar, wel almal sien altyd die glorie en die mooi goed, weet maar jy het ook jou rowwe tye gehad. Ek onthou byvoorbeeld 2003 World Champs. Jy was een van die favorites geweest in daai race. Jy was in posisie om 'n medal te vat in daai final en toe val jy oor daai laaste hekkie. Weet hoe werk dit pyn en hoe kom jy terug van so af en beklei jy terug om weer weet in die jaar daarna het jy weer gekwalifiseer vir Olympics. Hoe vat jy mens terug? Ja, dit was 2003 wêreldkampioenskappe in Parys. Ek was verseker ek gaan medalje kry. Ek dink as baan 8 of ja, baan 8 geweest. En net om myself te gemotiveer kry om uit baan 8 uit te hardloop was my 'n groot storie geweest want ek het baan 8 gehad. As jy kan nie ouens sien nie, jy kan nie op hulle hardloop nie. Jy hardloop op jouself. Almal hardloop op jou op daai oomblik. En laaste ek het gekom en ek het net met die verkeerde voet oor die hekkie gaan en ek het geval en ek het daar gesit en gedink damn, weet, hier is alles onder water en ek sien die ouens kom verby my hardloop. Daar's 'n kans dat ek weer sal opmaak om 'n medalje te kry nou en daai ding hè. Maar jy moet opstaan en sê weet jy wat net dis 'n leerfase. Jy gaan nie terug sit in 'n hoopie en sit en huil en sê ja, weet jy wat ek het geval, ek gaan dit nie maak nie, ek het dit nie gemaak nie. En as jy opstaan en net terug fight, kom jy sterker daar uit. Jy moet glo in jouself en jy soos ek jou sê jy moet doelwitte hê. En as jy nie daai doelwitte gaan vir daai doelwitte jy nooit bereik nie. En ek het gegaan en ek het net vir myself gesê weet jy wat ek het geval oor die laaste hekkie, so wat, jy weet, die lewe gaan aan. Die lewe staan nie stil hierna nie. Staan op, oefen hard, oefen jou laaste hekkie en kom hier deur. Dit is great, jy weet, en jy het wetlik bewys die volgende jaar jy het te qualify vir die Olimpiese. Mens moet net aanhou, dis maar die groot ding. Jy weet, en jy het ook baie getravel oor die wêreld heen gereis en dink plekke gesien. Jy weet, en jy het baie keer in amazing plekke waar jy deelgeneem het. Dis maar net 'n lekker vraag, maar binne jy weet, wat is jou gunsteling baan of plek waar jy ooit gehardloop het? Ek het 'n paar plekke, jy weet, Monaco is een van my gunsteling plekke actually. As ons het altyd in die hotel gebly waar die Kyalami is, die tunnel waaronder deur hulle ry, is die hotel staan daar bo-op. So dit is nogal amazing en as jy so 'n Grand Prix kyk en sien ook daar gaan hulle deur die tunnel, jy het onder bo in 'n hotel gebly. So Monaco is een van die dan in Switserland. Kyk, ek love Switserland. Dit is 'n mooi land. Die atmosfeer van die ondersteuners, die toeskouers is amazing. Ek meen as jy kyk na Zurich, die kaartjies sal reeds 'n jaar voor die tyd uitverkoop. En as jy daar gaan hardloop net die mense is die stadion is vol en daai atmosfeer wat daar is in vergelyking met Suid-Afrika op die oomblik, dis net unbelievable. Jy kan nie beskryf nie. Die mense is regtig into the athletics. Jy het hulle ondersteun jou, maak nie saak wat se laf en wat se land af kom nie. Hulle is net atletiek mal. Hulle love hulle sport. Nou, dis great, ja. Yes. Ja, ek onthou ek saaf, ek het nie so 'n land gehad nie, maar ek het daar deur gegaan. Hulle is so vir 'n mooi land. Weet, dis reg, so stunning plek. Ek kan dink dat die mense jy kan sien met so 'n bijeenkoms so Zurich, die mense is mal oor atletiek. Hulle is absoluut crazy oor dit. So, weet jy, het nou baie gereis en rondgetravel oor die wêreld. Sal jy sê dat daai baie op 'n vliegtuig treine en soeke tipe goed, het dit soms 'n invloed op jou prestasies gehad? Nee, ek dink nie so nie, Rudy. Weet jy, ek het gelukkig goed beplan hoe my byeenkomste moet wees en ek het beplan wanneer ek travel, wanneer ek gaan en lank genoeg voor die tyd by die byeenkomste opgedaag so dat ek kon gerus het voor die byeenkomste. So die travel het my glad nie geplan nie. Dit was actually lekker om so te travel van die een land na die ander land en daai dinge. Ek het wel 'n buis gehad in Finland in Lahti. Het ek 'n buis gehad waar ek altyd geoefen het as ek vir die byeenkomste gaan ek terug Lahti toe in Finland. En dan van Lahti af gaan ek Helsinki toe, van Helsinki af vlieg na wherever ek moet gaan hardloop. Maar die travel het my glad nie geaffekteer nie, soos ek sê, ek het 'n goeie beplanning gehad hoe ek moet travel en hoe lank voor die tyd ek daar moet wees. OK. En wat mis jy die meeste van atletiek? Definitief die adrenalien.
En dit om op die baan te wees en te gaan deelneem en ook om weer aan mense te hoor, jy weet, om te hoor hoe skree die mense en te hardloop en daai dinge. Maar die oefening en die beserings mis ek glad nie, dis so seker. Maar ja, jy weet, partykeer sit ek so terug en dink en ek kyk na of die foto's van my wat ek gehardloop het en dan mis ek het, dan mis ek die dae wat ons nog lekker gehardloop het, getravel het en nuwe mense ontmoet het, nuwe plekke gesien het en die sponsors en al die dinge. So ja, dis een ding wat ek mis. Ja, ek onthou toe ek op skool was, ons gaan altyd Pretoria toe dan teek ons hierdie Engine Grand Prix en dan was jy altyd daar met jou ou kleese goeder en dit is my so heavy gemotiveerd met ek het ook gewonder dat jy kan ek net asseblief net so 'n brille kry met 'n hart wat so. Ja, dit is al die perks wat jy skryf aan atletiek en as jy net verseker. Dis jy moet werk, jy weet jy werk vir dit, so mense moet verstaan, dit is nie net dat jy dit dra met jou kindjie bewees nie, jy het gewerk vir dit. Exactly. Ja, jy weet wat, Rudy, soos nou gesê, dis alleen sport. Jy's alleen op die baan. Mense hou vakansie en dan sê jy op die baan, maar die einde van die dag, die eindresultate en die goeders wat jy kry, die perks soos wat jy sê wat jy kry. Ek was geboord hier dat Adidas, so ek het tekkies, spikes, klere, alles verniet gekry. Ek het die brille gehad waarmee ek hardloop. Mense het al gedink eers maar dis windgat om die brille te hardloop. Mense het nie verstaan, dit is my borg. Hulle betaal my om die brood te hardloop. Dis my werk, dis my inkomste wat ek het en wat ek moet kry. So ja, ek het gehardloop met brille om. Dit was lekker, dit was mooi, dit was lekker nice geweest, maar dit is ook my borg geweest. Ja, definitief ja. Ek wil 'n bietjie vra, nee, jy hou nou dop en weet ons is voorreg as dit 'n paar nice ouens wat nou op die oomblik deurkom in Suid-Afrika wat goeie tye hardloop. Wat dink jy van ons huidige stand van atletiek in Suid-Afrika? Rui, ek dink die ouens doen baie goed op die oomblik. Ek het nou gegaan winkel te gery voor die interview. Toe hoor ek in Karnies en Dani het gisteraand 'n 9.96 gehardloop. So ek dink ons sprints is regtig baie baie goed en wat ek ook nou gekyk het, White is terug weer in die atletiek. Hy het gewen met 'n 45-60 something. En ek dink die ouens doen baie goed op die oomblik. Suid-Afrika die laaste paar jaar het regtig regtig baie vooruit gegaan met atletiek en ek is trots op die Suid-Afrikaners dat hulle beter doen of goed doen en dis nie net meer ons is Suid-Afrika, ons maak net 'n baan vol nie. Ons is Suid-Afrika en die ouens wat gaan deelneem daar is regtig daar om te hardloop en hulle is ouens om dop te hou in die baan en enigiemand kan wen op daai oomblik. Ek meen soos in Kanis en Dani, hy kan enige tyd van die reis kan hy wen. White is daar wêreldkampioen, wêreld Olimpiese medalje wenner, wêreld rekordhouer. Ek meen watter land, ja kyk daar's baie lande wat dit kan sê, maar Suid-Afrika is een van die lande wat dit ook nou kan sê om Michael Johnson se rekord te gebreek het was fenomenaal. White is net so nederige ou en hy verdien dit. En al die Suid-Afrikaners wat op die oomblik deelneem, well done guys. Julle doen dit reg, John. Dis lekker om van jou af te hoor want jy het basies in 'n tyd het gehardloop waar daar min ouens was. Ek meen jy is gelukkig geweest as jy een of twee Suid-Afrikaners gehad het wat by Olimpiese spele maybe 'n final gemaak het. Jy weet sien. Ja. Daar het ons 'n paar ouens wat dit kan doen. So dis regtig amazing. Met atletiek is maar 'n alleen sport soos jy nou gesê het. Maar wat het jou gemotiveer om in die sport te bly? Ek meen jy het 'n redelike lang loopbaan gehad. Wat het jou konstant gemotiveer om deel te bly van die sport? Rudy, ek wil altyd die beste gewees het. Ek het altyd geglo ek is die beste en ek gaan die beste wees en niemand is beter as ek nie. So dit het my gemotiveer en ek het gesê ek het aan die begin van die interview het ek gesê jy moet doelwitte hê in die lewe en ek het my doelwitte gestel. Ek het graad 9 het ek al gesê ek gaan die jaar 1996 gaan ek Olimpiese spele toe en die ouens het vir my gelag. Want ek het nie goed gedoen op daai stadium op daai oomblik en so nie. Was 'n maar tingerige ouetjie en daai ding en ouens het my gelag toe ek sê ek gaan 1996 Olimpiese spele toe. 95 het ek matriek geskryf en ek en Rian Dempers was saam op skool gewees en 1996 toe gaan ek Olimpiese spele toe en al die ouens wat sê hulle gaan Olimpiese spele toe het by die huis gebly. So dit was een helse verrassing vir my gewees, maar ek het doelwitte gehad. Ek het vir my drome gestel en ek gesê ek gaan dit bereik, niks gaan my keer nie. En ek het dit gedoen en ek wou die beste gewees het. Toe ek sien ek kan die beste wees as ek net aangehou en volhou om die beste te wees en ek het geglo ek is die beste. Die ou wat vandag wil wen moet my eers wen. Julle moet fight vir tweede plek. Ek's die beste in die reis. Ja, dit is 'n groot ding, jy weet. Dit is daar's net snaaks te ander windgat gehad. Dit is net jou manier van motiveer, jy weet.
En dit het een paar keer in mense gedink, ja, maar jy is windgat, maar dit was nie die geval gewees, dit is jou manier jy self gemotiveerd het. Precies, daar is een fijn lijn tussen windgat en selfversekerd. Yes. En mense dink, as jy nou selfversekerd is, en jy staan op die baan, en jy het die houding van, jy is die beste, dink die mense jy is windgat, maar soos ek sê, daar is een fijn lijn tussen selfversekerd en windgat, en ek was selfversekerd, ek het geglo ek is die beste, en niemand gaan my wen nie, en ek gaan wen. Ja, dit is great. Ek is so dankbaar, jy sê dit so, jy weet, en dan wat ek jou laatstens wil ek jou vra, jy weet, daar is baie van die jong oukies wat miskien nog na gaan kyk en gaan wonder, wat hulle atletiek aanhou, was ons sukkel gewoonlik baie om oukies te kry wat van die skool, veral jou jonger dogters, om aan te hou atletiek, wat sal raad sal jy vir hulle gee, as hulle ook eendag weet, wil wêreldklas wees, Olimpiese spele toe wil gaan, wat kan een mens doen om hulle in die sport te hou? Rudy, daar is een paar dinge. Eerste ding is, moet nie dink jy gaan, as jy steroids gebruik, gaan jy suksesvol wees nie. Jy gaan een of ander tyd gaan jy gevang word. Ek is gelukkig, is my tyd, het hulle party saterdag sommer by my huis opgedaag. Ek was al by die hospitaal gewees, wat hulle my bel en sê, hoorie, waar is jy? En dan moet ek piepie en dan toets hulle my. So ek kan met alle eerlijkheid en met alle trots, dank die Here sê, ek het nooit nodig gehad om steroids te gebruik, om te bereik wat ek bereik het nie. So, daar is, jy kan jou drome bereik en Olimpiese spele toe gaan sonder om steroids te gebruik. Dit is nie die uitweg om steroids te gebruik. Op die einde van die dag verniel jy jou eie lewe, verniel jy jou loopbaan en niemand wil hier een machine deelneem nie. Want ek sien iemand wat steroids gebruik as een machine. Hy is nie regverdige sport in elk geval dan as jy deelneem nie. En as jy bietjie val en bietjie sleg doen en terugslag het, moenie gaan sit in 'n hoopie en huil nie. Staan op, fight vir wat jy wil bereik in die lewe. Gaan vir jou doelwitte, moet nooit opgee nie. En die belangrikste van alles is, weet van waar jou talent kom. Weet die Here het jou talent gegee, die Here kan dit enige tyd wegvat. So, dank die Here elke dag vir jou talent wat hy vir jou gegee het, en werk met jou talent wat hy jou gegee het. Jy kan die beste wees, niks kan jou keer nie. As jy 'n doelwit het in die lewe en jy gaan vir dit en niks sal jou terug nie, kan jy enigiets in die lewe bereik. Maar dat is baie waardig. Leren, baie dankie. Ek waardeer hulle tyd wat jy gemaak het om vanoggend my te gesels. Ek weet jy is ook baie besig, maar vir my, jy was altyd vir my een van die groot ikone gewees. Ek het baie respect vir jou as atleet gehad en wat jy bereik het in atletiek. En weet, is great om met jou te kan chat en te kan hoor waar julle ouens alles deur was. En ek wil jou sterkte sê vir die rest van die jaar en sterkte by jou werk en al die dinge wat jy moet doen. En, baie dankie vir jou tyd wat jy gemaak het om vanoggend my te gesels. Ja, baie dankie Rudy. Dankie vir vir die interview, dit is baie lekker geweest, dit is sterk vir jou, en sterk daar by die school, ek weet, het is nie altyd om makkelike werk, om met schoolkinders te werk, en vooral nou met hierdie hele COVID-19, is dit nog extra moeilik, so sterk vir julle, vir al die onderwijsers, ek haal my hoed vir julle af, ek meen, ek was ook deel van onderwijs gewees, ek terug, paar jaar terug, en ek weet waarmee julle, wat julle deurgaan, met kinders en die dinge, so ja, dit is nie altyd makkelijk, jy wil altyd een keer van die kinders in die strot gryp, en net vermoor, maar ja, en dan sit julle skuld. Maar sterkte vir julle ook en blessings vir julle. Baie dankie, Doer, en lekker dag vir jou. Dankie, Rudy, selfs vir jou. Thanks, man. Bye-bye. Bye-bye.